Henriette Lamprecht, voorsitter van die Plastiese Pistoolklub, en hierdie is om my te beskerm. Van vleiende koele af. Daai ene, wie is jy, ou looi? Ek is Annemarie de Tooy. En hierdie is Dylan. Dylan Kotte. Hallo Dylan. So, ek en Anna wil nou kom leer oor draadsteek of skerm. Skerm. Wat is fencing? Ja. Fencing. Okay. Wat doen jy met daai? Jy steek mense met dit. Okay, as julle wou weet, dis 'n steker. Okay. Het hy soos 'n professionele naam of Ja. noem jy dit 'n Hierdie is stitcher? 'n Épée. Of wel? 'n Épée. Épée. Dis net Frans vir swaard. Oh, So dis een van daai fancy sporte wat hulle dis baie verskuil dis as baie Frans. sturvy. Ja, die referees gaan Frans praat. Okay. Okay, so, hoekom het hy sulke goedjies aan, Dylan? Wat is Okay, hierdie? So hierdie is 'n pistoolgrip. Pistoolgrip. Soos jy kan sien, hy lyk soos 'n pistool. Okay, so jy moet hom vat soos 'n gun, Anna. So vat hom, jou ondervingers gaan daar en jou duim gaan net bo. O, okay. So dit gaan vir die greep. Ingrid, sien jy? Het jy hom? Okay. So jy vat hom soos jy gun, okay. Van wat is dit gemaak en kan jy actually mense doodmaak daarmee? 50, 60 jaar terug het iemand laas dood gegaan. So. Wat is hierdie dingetjie? So hierdie- Anna, jy moet inkom met jou want ek kyk. vra nou alles. Ek kyk. Sorry. So hoe hy werk, hierdie is net 'n knoppie. Sien jy hom druk? Ja. Dan is daar twee drade wat gaan deur die swaard, kom hy hier uit. Dan is daar nog 'n draad wat gaan deur jou baadjie. En dan gaan jy deur nog 'n draad wat soos daai leibande is vir die hond waar jy kan terugtrek. Vorentoe. En daai draad gaan na jou scoring masjien. Soos jy gewonder het wat is draadsteek, dis dit. Dit is draadsteek. Hoe fiks moet jy wees om hierdie sport te doen? Ah, daar's alle levels. So ek is nie die fikste op die oomblik nie en ek kan nog steeds goed genoeg doen. Dylan, hierdie dit is toe nou nie my trofee van die. O, oh, kom ons begin eers by die. Ek weet nie of julle dit ek dink nie julle het dit agtergekom nie, maar ek het ek net afstoot. Waarvoor is die? Hierdie wat ons hier aan het. Hoekom moet waarvoor- mense dit dra? Wat 'n suit dra jy? Want dit pas by die suit wat jy gaan dra. Ja, so daai is net vir vrouens. Ja. So jy moet daai aantrek as jy nie beseer kry nie. Okay. En die meeste jy gaan kry is 'n blou kop. Okay. Is dit? Maar ek dink is meer sensitief selfs. So as ons nou wou bloed trek, gaan dit nie vir ons gebeur nie. Nou. Elke nou. Sê gou, het mans ook sulke goed? Mans kan een dra. Oral. As hulle wil. Okay. Is daar mense wat nou spesifiek, okay, ek vra nou te mekaar. So, ons het nou al die ding, dan het ons hierdie byevanger as jy byneste uithaal of Jou masker. is dit jou masker? Ja. Is dit ook, want hy's nogal swaar, Anna, as hy Ja, nee, hy weeg amper dieselfde as 'n bottel wyn. Is dit uit spesifieke goed gemaak of hoekom het jy dit? Dat iemand nou Ja. net jou oog uitsteek? Okay, so daar, ja, dit is die belangrikste rede. Dat niemand jou oog uitsteek nie. Maar daar is redes, as reëls, hierdie is FAI level, so dit beteken jy mag internasionale kompetisies deelneem. So jy word getoets. So jy kan nie jou bike se helmet vat, dit gaan nie werk nie. Dit moet so een wees. Ja, En en vir elke kompetisie kom iemand en toets hulle dit, dan gee hulle vir jou stempel. Nou wat is die voorwaardes van dit? Hoekom is, want jy het nog gesê dis 'n F1. FAI, ja, so. O, FIE. As jy internasionaal seker deelneem. So nou hoe gaan 'n internasionale een anders lyk as 'n gewone een. ek wat nou hier in die skool Ek sal dink die kwaliteit van die staal wat hulle gebruik, so hierdie moet 1600 newtons van krag vooruit hier vorm. Okay. Ja, so hierso iewers jy kan sien is daar 'n stempel. Okay. En dan net waar hy word geweld. So dan moet nou, jy kan nie nou een hier hê nie, reg? Okay. Want as hy daar breek, dan kan die swaard daar deurgaan. Hierso die kans is baie min. So die nate is ook spesifiek. Ja. Vorder jou helm byevanger goedjie soos wat jou vlakke in die sport vorder? Ja. Okay. So jy kan 'n dis 'n baie goeie vraag. So jy kan iemand se helmet sien en dan gaan jy weet hy's 'n appie of hy was dan nou al uitgebaar. Nou is ons Of 'n dummy. Een van die fencers wat een van die nasionale maskers het, is nie hier nie. Maar jy sal sien op die internasionale vlak het hulle hulle vlagte. Dis wat ek nou wil vra. So So daar is 'n paar mense wat die Namibiese vlag op hulle masker het. Opgeverf. Maar kan jy nog ordentlik sien as jy hierdie ding, want dis obviously a sport of precision as ek dit so, hoe beïnvloed dit hoe ver jy kan sien en hoe goed jy Nee, verskil. Jy kan sien na 'n paar sekondes gaan jy vergeet dat jy die masker voor jou het. Okay, so jy raak eintlik, jou oor raak gewoond. Okay. Ja, solank die binnekant swart is, is dit alright. Solank jy nie die binnekant verf nie, dan het jy 'n probleem. Okay. So ek kan nou nie vir Aquaman daar plak nie. Nee, okay. Damn it. So jy het nou die hoed, jy het die steekding, away, away, Apay, apay. En dan het jy die suit. As jy begin met dit nê, ons gaan nou net met Jonker en Sebastian praat wat nou al baie meer pro is met hierdie goeters. As jy begin met dit, kan enige iemand hierdie ding doen? Enigiemand, maak nie saak as jy 4 is of 80, maak nie saak nie. Wat is vir jou die lekker van dit? Ek dink as jy met hulle praat, jy sal sien in die begin is dit net hardloop en mekaar steek. Okay. Oh, Dit klink soos iets wat dit is fyn. Hy is altyd lekker. Maar wanneer jy bietjie beter word, dan is dit baie meer mental reg so. Dink jy in jou feint reg, jy sit jou swaard op die buitekant, dan sien jy, dan gaan hy buite, dan gaan jy binnekant. Ja. Iets wat ek nou, jy het nou gesê hardloop en steek. Maar is daar punte op jou liggaam, so as jy nou soos hierdie ouetjie? So leer jy mense om moet nou nie daar of daar steekie. Steek eerder in die bors as wat jy op Hierdie die maag gedeelte. steek. Is daar Met daai ander tipe woorde, van goed? ja. Okay, so hier is bietjie meer complicated. O, okay. So daar is drie wapens, reg? Okay. So hierdie is epee, hierdie kom van in die ou dae toe mekaar gedeel het, reg? Okay, ja. Dis iemand Vir 'n vrou se hart. Bridgerton vibes. Vir 'n vrou se hart. wat doen dit tot eerste bloed, reg? Okay. Tot iemand. So hy maak nie saak waar nie, reg? Ja. En as julle albei gesteek word, dan verloor julle albei. Ja. Dis maar so waar. Ja. So met epee, dis wat ons doen, jy kan die kop, die voet, die hand, maak nie saak nie. Oh. En jy kan albei mekaar slap, dan kry jy albei 'n punt. Okay. Ja. En dan soos hoe werk die punte? Is dit soos 'n punt per raaksteek? Presies. Okay. Jy steek vir 'n punt. Ja. Yes, so. En dan is daar foil. Jy kan sien is bietjie kleiner, maar dieselfde handvatsel, het dieselfde punt, hierdie punt het net afgeval. En hierdie een, jy mag net presies soos hierdie, jy mag net die torso slat. Okay. Ja, en hierdie kom van in die army toe hulle dit gedoen het en daar's 'n baie, jy sal sien as jy Olympics kyk op TV, hulle sal 'n silwer baadjie aantrek. So daar is jou target. Okay. So waar die baadjie toemaak, mag jy Mag jy steek. steek. Ja. Okay. En dan die laaste ene, wat is heeltemal anders, is saber. Och, ek hou van Ek hou ook hom. van hierdie een, ek hou van sy silwer dingetjie. So hierdie het nie 'n punt nie, want hierdie een, hulle sê hierdie is 'n stabbing weapon en hierdie is 'n cutting weapon. So hierdie een jy So dan slat jy vir hom Ja, tot hy bloei. tot jy hom raak slat. O, hulle is nie aggressief genoeg vir jou nie, hierso nie. Nee, maar jy kan nogal iemand voeter met dit. Kyk, Ek is bly my ma het nie so een gehad toe ek groot geword het nie. sy het wat is daai stoutjie plakkies gehad? Ja. Is daar verskillende diktes in hierdie goeders? Nee, hulle almal is standaard. As jy nou jonger is, dan sal jy kleiner een hê. Maar hulle almal het nou, hulle moet tussen hierdie en hierdie wees. So as jy begin, dan moet jy wat is aspire in Afrikaans? Mikpoog. Mikpoog om na hierdie een toe te gaan wat ons weer van hou, nê. Nee. So jy begin met die epee en dan gaan jy nou deur Jy kan tot sien hulle is drie verskillende sporte amper. O, so dis soos heeltemal verskillende kodes in the fencing community. Ja. Daar is baie min mense wat kan al drie doen. Is dit? Ja. En daar is die Is dit ene- verskillende tegnieke en goeters? Liewe genigtig. Dis baie om te leer vir een dag. Dit is baie, maar ek en Anna gaan nou leer om Te fence. Te nee, steek. ons gaan hardloop en steek. Jy gaan hardloop en ek hardloop? Ja, steek. Of andersom. Hopelik Ons gaan nou, hardloop ek vinnig genoeg. en ons gaan nou met twee jong mans gesels oor hoekom doen hulle dit? Is dit oor die steek hardloop hulle? en steek en een se ma is actually hier so. Ek wonder of sy hom weer volgende week gaan kom aflaai. Staan by. Twee jong mans. Is julle okay nee. So julle hoef nie dit te antwoord nie. Wat Wat nou al baie meer professioneel as ek en Anna is met hierdie goeters, Draadstekery. Met die draadstekery. So Draadstekery. hierdie kant van my staan Sebastian Botha. Jy het 'n sertifikaat of iets gekry in O oh, ja, in Gaborone. Oh ja, hoekom, Sebastian? Want ek's Ek's goed. Ek's goed, want ek's goed. Hoe lank doen jy dit al, Sebastian? Vir 2 jaar. Ek het dit in 2024 begin. But why? But why? Ek wil mense steek. Ek wil mense steek. I know that feeling. I know that feeling. Wat is vir jou die lekkerste van dit, Sebastian? Dat jy kan mense Dat ek kan steek. mense steek. Ah, so jy, okay. So hy doen dit vir die hardloop en steek. Hy doen dit vir die hardloop en steek en dit is nou op kamera. So as julle wil weet hoekom doen Sebastian dit. Kom jy agter jy moet fiks word of jy moet fiks wees as jy dit doen? Was dit vir jou moeilik aan die begin? Want jy hardloop, nê? Nee. Wel, jy kort baie endurance en mental fiksness. It's like chess basies. Oh, okay. Why? Because you must decide where. Ja, dis baie dink. Jy moet baie dink. Okay. Jy kan nie net gaan Jy kan nie net steek like nie. ja, jy kan nie net like Mad Max run and stab of Okay, iets. No, that's not what I do. Okay, before Anna ask all her questions, ek wil weet wat jy sê van die mental ding. Is daai, verstaan ek dit reg? Jy moet basies die prentjie klaar in jou kop hê van wat gaan jy Pretty waar much, doen. Ja. So jy speel van die ou voor jou af, kry jy daai prentjie. Dis nou nie iets wat jy voor die tyd gaan Wel, leer nie. Jy kan like leer hoe hy fence en dan moet jy beplan hoe om teen hom te gaan en daai. Okay, So, like studies. Like study his fencing style. Is daar 'n draadsteek dude wat jy tipe van study that you would want to use his moves? Like a tennis player or rugby player or they've got a what's your style, Sebastian? Well, my style, I mean, Do you have style? Style, ja. Ek sou Jy moet steek met Oef. styl, my kind. Ek het 'n spontaneous style, Ah, I okay. guess Ja. you could say. Okay, cool. Ja, ek het vir Jonker hier by my. Jonker is ook 'n draadsteker soos Sebastian. So ons het nou gehoor Sebastian is nou al vir 2 jaar besig hiermee. Hoe lank steek jy nou al draad? Ek is ook so rondom 2 jaar met die draadsteker. Het toe ek opgehou, maar toe begin ek weer. Okay, en dan Sebastian het ons vertel van Gaborone. Is daar enige, amper wil ek sê, fencing achievements waarop jy baie trots is? Wel, toe ek begin het fencing, was die eerste keer toe ek medaljes kry. Daai is vir my was dit vir my achievement van ek het medaljes gekry, toe wen en iets. So, So, wat het dit vir jou beteken? Soos ek weet dis iets wat mense altyd vir mense vra nadat hulle gewen het, maar dis nie 'n sport wat baie bekend is in Namibië, voel ek nie. So wat het dit vir jou beteken om hierdie ouetjie van Namibië te wees wat al hierdie medaljes in hierdie onbekende sport gewen het? Dit beteken nie eintlik vir my veel nie, want dis nie iets waar by skool jou gaan oproep, oh, hy het dit gewen nie. Dus jy moet, dit is eintlik maar meer 'n private ding, omdat dit so onbekend is. Sad. Ja, dit is, ons moet bietjie met die skole praat oor hierdie fencing storie, man. Kan ek gou iets doen? Ja. Kry julle, is it like a chick magnet? A chick magnet. As jy nou in die skool sê, ek is Ek steek ek steek draad. No, what is it? Nee, So want jy ek kan skoor nie. nie punte as 'n girl wil. Nee, met die meisies. Skerm. Ek weet nie van die meisies nie, maar die ouens sê dis interessant, maar van hulle dink dis weird, want hulle weet nie eintlik wat dit is nie. Ja, sommige hulle nie weet Maar hulle is nie. ook weird. Okay, but we love weird people. Ja. We like weird We things like here. weird people. Okay, jy kan maar. Ek het nou mekaar so in die rede val. So ek het nou gesê dis nie 'n verskriklike bekende sport in Namibië nie. So as julle nou soos kompetisies en goed doen hierso, is daar baie mense waarteen julle kompeteer en Sebastian het gepraat oor jy moet iemand se fencing style leer. Soos hoe gereeld fence julle teen dieselfde mense dat julle hulle styles kan leer? As ons nou teen mekaar fence, ons kan oor tyd leer, maar as jy teen iemand anders fence, moet jy maar vinnig leer. Jy moet kyk of hulle aggressief is en dan moet jy of ook aggressief wees om hulle af te sit en terug te stoot, of jy moet kan goed parry, block of disengage, allerlei verskillende manoeuvres doen. Dit Dis nie iets wat jy oor tyd leer nie. Jy moet dit vinnig leer, veral as jy teen iemand nie leer die nie ken nie. So dis soos like learning on the spot tipe situasie. Dis nie soos 'n toets. En as jy by jouself selfde ding bly maar dit werk nie, dan gaan jy verloor. Okay, en dan ons weet nou vir Sebastian, maar hy het gesê dis baie mental vir hom. Is dit 'n mental ding vir jou ook? Ja, dis waar. Okay. Ja. Speel julle skaak? Want okay. Al die skaakvergelykings, mens sal net dink. One would assume. Ja. So dis baie instink, né? Dis A lot. absoluut. Is julle moeg as ek bedoel nou fisies en mentally? Want jy moet baie, ek aanvaar jy moet baie konsentreer in Ja, daai dis uur. baie, after a while, like vir my, but after a while dan is dit like draining. Ja. Omdat jy so hard moet konsentreer. Ja, dis né? baie konsentreer en fitness, dis endurance mostly. So Uithou vermoë. Ja. uithou vermoë, ja. So is julle langafstand drawwers as julle julle endurance moet oefen? Ja, jy kan so sê. Iets wat ek ook wil weet, as jy dis wat hulle beweer het toe iemand my probeer skaak speel het, is dit gaan my konsentrasievermoë verbeter, maar dit het glad nie gewerk nie. Ek het wat ek weet nie, ek dink, wat is daai een wat jy so oor die goed spring en dan Or checkers. Ja, toe, ja, ek het oorgegaan in checkers. Wat ek wil weet is dit iets wat jou, omdat jy hierso moet konsentreer, iets wat jy op skool kan gebruik as jy moet leer? Oeh, Nee, nog nie. Dis nog, nie, ja. want jy dink eintlik, jy moet Ja, die dink voordat jy doen. Jy moet dink hoe jy swaard gaan beweeg en wat hulle doen en dan jy moet plan A, plan B, plan C as plan A nie gewerk het. So dis nie net soos So vir dis skool nie, waar jy so plan jy A gaan nie net in en oor te werk en dan moet jy vinnig wegtrek. Dis reaksietyd, maar ook jy moet 'n plan hê om nog vinniger te wees. Jy kan nie net op reaksietyd werk nie. En daai planne beraam jy terwyl hierdie ou jou nou met 'n stok jaag, met 'n swaard jaag. Ja. Okay, nee, ek Dit hou klink net vir van my die jaag. Ek wil net mense steek vir dit vir my. Ek nee, het nie hierdie dit klink, alles gedinkery. klink vir my na werk. Jy's nou 2 jaar en jy ook, Jonker. Ja. Wat wil julle, is daar iets spesifiek wat julle wil nog bereik? Wil jy nog pryse wen? Wil Ja, ja, ek wil probeer na FIE toe kom at least. 'n FIE kompetisie. Wat is dit nou, internasionale kompetisie? International, ja, like a official international Met competition. Namibiese klere en alles. Ja, en mense van Japan, van Egypte, van wherever. Ja. Ja, nie net en jy, Jonker, wat is jou drome vir Ek wil ook maar net medaljes wen en deelneem aan meer kompetisies, meer, ja. En jouself, ja, En beter beter raak. raak, uitdaag Iets, ja. bietjie. Okay, ek wil nou ook bietjie met hierdie ding Ons gaan mekaar ook nou 'n bietjie Ja, ek jag weet nou en nie steek. van al daai konsentrasie en goed nie, maar kom ons kyk hoe dit gaan. Baie dankie julle. Kom ons kry swaarder. Okay. En dan kom ons begin. Die belangrikste in fencing is maar die boring goed. So ons moet maar met ons voetwerk eers te begin. Ja, so ons begin. Ons sal eers vir julle eerste posisie leer. En dis die eerste posisie. Dis nie Jy geleer. so nie. Nee, net so. So dan sit jou voete saam, net soos dit. Draai jou linkervoet vir julle. Oh my word. Dis soos ballet. Okay. Jy is die verkeerde kant, jy moet daai kant toe wys. Wat is Op een van julle. Jy het gesê linkervoet. Ja, daar's op, presies. Okay, en dan vat jy een tree vorentoe met jou regtervoet. I see you. En dan buig jy jou knie. Okay, alles in die heupe. Ja, en daai is jou on guard posisie. Okay. On guard. Ja, belangrikste posisie. Moet jy jou heupe buig? Ja. Jy staan nie Jou in knieë stywe buig. boutjies nie. O, so. Okay. So jy kan vinger vorentoe en agtertoe gaan. O. Okay, en hierdie voet moet hy heeltyd so Geflare wees. so geflare wees. Ons sal nou daar. Okay, next, Dylan. Okay. Kom ons vat 'n paar tree terug, so is nie so naby na mekaar nie. Okay. So van ons on guard posisie. Alweer. Ons enkels, ons hakke moet Oeg nee, wag, een, nou is ek as jy is dit 3D? in half fence. Jou regtervoet wys hier, ja. So tree vorentoe. O, net so. Okay, buig knie. Okay. Weer hy stap terug toe. Ander kant toe. So. Jy wil nie raakgeslag word nie, so jy wil so min O. as moontlik. So ver as moontlik. Okay. En dan gaan ons leer om 'n tree vorentoe te vat. Okay. Met die agtervoet. Ons begin met die voorvoet eers, maar as jy waarsku, bietjie terug te gaan en dan gaan jy aan mekaar stap. Okay. Tree vorentoe. Okay. Vat jou voet wat voor is. Gaan vorentoe. Easy, né? Dis al. Dit voel so onnatuurlik. Jesus, hierdie uitheup. Onthou, ek het stywe heup. Soos 'n NG meisie. 'n Paar daar brand. Maar dit word ek Nou is goed vir die boutjies. So toe ek gevra het of hulle moet fiks wees, het hulle vir my gejok. Hulle het gejok. Okay. Okay, en om agtertoe te gaan, agterste voet. En dan voorste voet. Oh, okay. Maar jou knie moet heeltyd gebuig wees. Okay. Tip, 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 tip. Okay, cool. En dan Moet ek hoe hou begin ons hierdie? Ja, okay. Hierdie is 'n bietjie anders ook, maar presies dieselfde soos die pistol grip. Jy sit jou duim bo en jou ander vingers gaan net onder en dan knyp jy hom net so. Is dit wat ek doen? Presies. So, Oh, cool. dus ek ben besig met die regte goed. Ons het Okay. net hierdie twee vingers nodig, ons het net hierdie drie vingers. Kom aan, never gaan. What? Okay, so jy werk basies met jou twee vingers. Ja, so is baie belangrik vir jou baie finesse. Oh, Swaar. Finesse. finesse. Okay. En nou gaan ons die simple attack eers doen. Okay, cool. Okay. Die woord attack het vir Henriet heeltemal te opgewonde gemaak na my sin. Nog 'n tree. Oh, maar die Onthou, jy het gesê jy steek vir bloed. I want blood. In die ou dae, asseblief. Oh, this is not a deal. Okay. Okay. Simple attack. Okay. Ons leer eers vir julle aanraak. So wanneer jy swaard vashou, moet 'n reguit lyn wees van jou armboog tot jou punt. Reguit wees. Is jou arm reguit of is hy in? Okay, so. So vas tussen. Okay. Ja, jy wil nie, want jy jou punt is vas tussen jou en die ander mense wat jou steek. Okay, cool. Ja, so jy wil nie jou punt naby aan jou hê nie. Jy wil jou punt so ver as moontlik na hulle. Om al weg te hou. Okay, cool. Okay. Okay. Simple attack, al jy doen, is maak jou arm reg. Oh, okay. So, al jy doen, maak jou arm reg. Cool. Doen jy dit nou terwyl jy so snaaks loop? Ja, jy moet heeltyd in die heupe. Anna, maak op die heupe. So. En dan sal ek nou O, ek is haastig. Ek is haastig. Okay. Okay, cool. Okay, so die volgende attack is die laaste attack wat ek geleer het, maar al daar is. Okay. Dis die lunge. Okay. So is net soos 'n lunge in skool wat jy gedoen het. So ons begin met ons simple attack. Okay. Altyd jou punt eerste, reg, en jy wil hulle steek op die punt. En van daar lunge jy net vooruit. Maar ek kry hom nie in die hande. Okay, so jy gaan net vorentoe. Kom Anna, jy must press me. Wag, nou moet ek eers Ons gaan my nou eers weer in die heupe. eerste posisie. Is ons so en dan sit jy agtertoe. Nee. Ja, of vorentoe, Of vorentoe. wat gemaklik vir jou is. Okay, nee, vorentoe. Sja. Au, dit is op. Dis hoekom ons nou daai wit goedjies aangehad het. Daar. Daar. Okay, she's dead. Sê gou, so ons het nou die basics. Wat ek net gou wil weet is, jy het sulke volksvreemde woorde gegil toe die ander twee gefence het. Wat was dit? So, ek gesê alles is, as jy in die voorkompetisie doen, alles is in Frans. Okay. Ook eers, as jy iets fout doen, gaan ek dit sê in Frans en jy gaan nie weet wat dit beteken nie. Nee. Okay. So, Okay. hulle sê eers in guard. Okay, dan wat doen ons as in guard? Dis mos nou hierdie een. Guard posisie. Okay. Dan gaan jy sê prêt, wat is Frans vir? Prêt. Prepare, ja. Okay. Prêt. Dan gaan jy sê allez, wat is Frans vir? Go. Allez! Wag, hoe gaan dit? En garde. Kom ons doen dit nou saam. Okay. So en garde. Prêt. Nee, dan moet ons die handjie eers uitsteek. So eers maak dit nie saak nie. Is net as jy gereed. O, Is jy reg? Ja, so as hy sê prêt, jy sit jou hand op, miskien juk jou neus of ietsie. En dan stop hy eers. Okay. Okay. Dan diskwalifiseer hulle jou of wat? As jy nou prêt sê en jy was nie geprêt nie. Is net hoe seker maak jy reg. O, oh, okay. En as hy sê go, dan is dit go. Okay, cool. Okay, so prêt. Allez. Wat is die ander? O, ons is reg. Allez. En dan moet ons nou fight. Maar daar was drie woorde. En garde. En garde. Prêt. Allez. Allez. Okay, we done. We done.